tempelhulle, alles is hierso met sy draagtjiet wat oor die wiele kom. Hy het 'n extended pipe vir sy stort wat ons opgesit het, maak dit net bietjie meer gerieflik. Kluis, alles hierso. Sy slaapkamer, hier is sy kas, sy binnenkant. Het sy batterij, hier daar wat is sy movers werk en al sy batterijen. Bedlampies, daai kant. Drie vensters onder die dak, so is nou donker aan die buitenkant. Wat sy maar sy mooi hier wat mens reg in die rond het. Al die kaste met die Dometic aircon. Dis die yskas wat uitskyk na buite. Mikrogolf oond. Daar plaks en extra LED ligte wat ons ingesit het by die kombuis. Wat my daar in plak. En dan is 'n tafeltjie wat op of af slaan. Het hang af of jy hom wil op of jy hom wil af, die party het spasie, verloop spasie.